Die titel is 7 dinge wat jy nie van my sal weet nie. Nommer 1. Toe ek klein was, het ek altyd gedink 'n hond en 'n kat is man en vrou. Hoekom anders sou hulle so baie vat? Nommer 2. Ons het eendag touch rugby gespeel buite in die pad. Toevallig, daai was 'n soberie, die feit dat ek in 'n bolkak gevallen was. Nommer 3. Ek het eendag 'n pysie op my regte been gekry. Die pysie was frekseer en goudgeel. Slim kind wat ek was, het ek dit uitgedruk en later homemade remedies uitgedink wat dit bitter sal maak. Sout en asyn, tomatiesous en suurlemoensap, sandlytsiep en sout, sellotape en steeksalf. Toe niks meer werkie, was dit die kliniek, swatsalf, 'n goeie pak sla en ouma liefde wat nou nog die lelike nok op my regte been 'n bietjie bitter maak. Nommer 4. Ek droom van niks behalwe as ek dagdroom, maar as ek droom, dan skrik ek altyd wakker sonder dat ek weet wat dit was wat ek gedroom het. Nommer 5. As 'n kind kon ek nooit regtig goed Engels verstaan nie. Dus hoekom ek eendag met 'n karrentjie aangestap gekom en toe daar vir my gevra was om the broom te bring. Broom, broom. Nommer 6. Ek het nooit verstaan hoekom my ma altyd gelag het as ek sê, "Mami, breakfast beteken 'n vis wat breek nou." En nommer 7. As ek een dag met iemand sou kon spend, sou dit most likely my ouma wees. Al is dit ook net om haar hande te sit en dophou wat my tot mens gemaak het. Ek het begin skryf toe ek nog baie jong was en skryf was nie noodwendig kreatiewe skryf, dit was dagboeke, dit was klein, as ek hoor iemand sê 'n lekker woordjie, dan sou ek 'n woordjie, die woordjie neerskryf en sommer 'n sinnetjie met hom maak. So dit was al hierdie weird klein maniertjies om te skryf, dit was nie noodwendig skryf om kreatief te wees nie. En ek het later, toe ek nou uitvind, okay goed, ek dink ek kan eintlik iets maak met die geskrywery van my, het ek het probeer omskep in gedigte. Ek sou baie keer van my dagboek inskrywing sou ek lees en dan myself weer bevind in daai oomblik en dan herskryf ek dit in 'n gedig. En later het ek van die gediggies het ek begin opvoer, man, van kerkbazaar tot, ja, op by iemand sy 8de jaar het ek nou net begin 'n gedigte voorlees dat dit goed gaan. En uiteindelik toe ek nou so plus minus sê 17, 18 was ek deel van 'n organisasie Kaapstad wat my baie toegelaat het om by hulle konserte, hulle soos 'n koor, by hulle konserte en so aan sou ek nog gedigte voordra. En ek het later al hoe meer begin hou van gedigte skryf, maar gedigte skryf vir die doel om dit voor te dra vir mense. En ek het vir jare, seker so plus minus 7 jaar het ek performance poetry gedoen waar ek na poetry gigs toe gaan en hierdie gedigte wat ek skryf live vir mense voordra. Waar ek groot geword het vir my die mens gemaak wie ek vandag is. Elsies Rivier het baie goeie dinge en baie slegte dinge en baie van die goed praat ek natuurlik nou oor in die boek. Maar regtig, daar het ek Kaapse Afrikaans gepraat, ek het standaard Afrikaans het ek eens op skool kom aanleer. Baie in standaard Afrikaans gelees en ek het begin skryf juist omdat ek myself kon herken in die goed wat ek gelees het. Dit was altyd die een of ander blonde meisie met blou oë. En omdat ek mos nou nie blonde oë en blou oë het ek besef dat as ek my image in skryfwerk wil hê en wil sien en wil daar raak lees, sal ek begin moet skryf soos wat ek praat, moet skryf soos wat ek lewe. Groot gemaak deur my ouma, my rots, my trots. Ja, dis waar ek groot geword het en Elsies Rivier het regtig my die mens gemaak wat ek is. Sonder Elsie sou ek heel moontlik nie die goed geskryf het wat ek geskryf het. As ek nie groot geword het soos wat ek groot geword het, sou ek nooit van die gedigte wat in my bundel is, so kon vaspen nie. Dis onder my ouma se onderrok in die kombuis waar ek geleer het hoe die reuk van haar biryani en koolkos 'n gedagte van 'n hongermag kon stil maak, kon stilstreel. Dis op die hoek waar hulle verklei en doodgeskiet het soos 'n hond. 'n hond sonder ma of 'n pa of broers en susters wat sou omgee. Ons het omgegee, ek het omgegee. Dis by selfe hoek waar ek geleer het hoe mense met hallo
kaalvoet, kroeskop, snotnies moet haloop. Haloop vir jou lewe as die 28 en die 6 die pees breek. Dis my antitima met reis en takshop waar ek geleer het, om pakman te tokkel tot my palm sopnat gesweet is van die rooi joystick. Ek lees as haar games op safe. Dis in die koord waar ek geleer het om touch rugby te speel soos 'n maar mannetjie wyfie. Toe Cleo nog geleef het en ek crazy puppy love gehad het vir Eidie van Antiboa, hulle 4 huise weg van ons af. Dis by die busstop waar die karre 8 huis na Sasol toe waar ek geleer het hoe die bejaag van my ma my gat 4 warm geneek het omdat het 1:30 in die oggend was. Nou sit ek op varsity, dik geleer van die Cape Flats real life adventures en nou moet ek leer van Bartian Fielding se definitions van wat ABC is. Leer van horizontal, vertical en trankheid en multilingualism. Ek bly kan leer, is my net, die Cape Flats, sy het my ook geleer, sy het my groot gemaak. Soos wat Adam Smollett stel, Kaaps is vir baie mense, die taal waar hulle eerste lewens skryf. Dis die taal wat hulle uit hulle ma se borst uitstyg. En die is, as ek so praat soos wat ek nou praat, is dit die beste manier vir myself uit te druk. Ek kan nie myself uitdruk in 'n ander way nie, ek kan nie myself uitdruk in 'n ander taal nie. Selfs as ek moes probeer of moes poog het om hierdie goed in standaard Afrikaans te skryf, sou het nie reg geklink het en nog minder sou het reg gevoel het. En so vir daai simple reason is die goed in Kaaps geskryf en dit wil Kaaps wees, my goed het wil nie enigiets anders wees, het wil Kaaps wees, het moet Kaaps wees en het behoort so. En ek dink Kaaps het dit lang gevat vir Kaaps om tot op die punt te kom, maar ek voorsien 'n mooi toekoms in Kaaps en nie net vir Kaaps, ek sê altyd ek verwys nooit na Kaaps Afrikaans as Afrikaaps nie, want as jy Afrikaaps of as jy die benoeming of die benaming Afrikaaps gebruik, wat word dan van die ander dialekte van Afrikaans wat ook so baie of wat ook dieselfde aandag geniet as wat standaard Afrikaans geniet. Daar is Noord-Kaaps Afrikaans, daar is Oorbergse Afrikaans, gaan ons dan na dit verwys as Afri-Noords of Afri-Oof. So as ons nou Afrikaaps sê, wat word al die ander dialekte, wat word dit dan? So ek is versigtig met die benaming, baie mense praat prontuit van Afrikaaps, ek doen nie, want ek verstaan dat Kaaps maar net een van die ander dialekte is, en dat mense, en ek sê altyd mense moet hulle uitdruk op die way wat vir hulle, of in die way wat vir hulle die gemaklikste is. En as die Afrikaanse taalgemeenskap voel ek, daar is nog baie wat ons kan doen, totdat ek die nuus kan kyk in Kaaps sien, het ons nog hier raai, totdat ek 'n show kan kyk waar mense Noord-Kaaps Afrikaans praat of Oorbergse Afrikaans praat in plaas net van die standaard, het ons nog hier raai as die Afrikaanse taalgemeenskap. En baie mense dink soms ek praat net te veel of ek raak hysterical daaroor, maar daar is baie, ek is Afrikaanse onderwyser, ek is by 'n Engelse skool waar ek Afrikaans addisioneel gee. En die kinders hulle skaam om Kaaps te praat, want dit word gestigmatiseer en nie noodwendig deur buitekomers of buitemense nie. Dis in die gemeenskappe self, waar as jy Kaap praat, word jy na verwys as gam, en ons mense, of sal ek maar sê, breinmense, en die siening van Kaaps, dat dit nie genoeg is en dat mense praat ook so dikwels van suiwer Afrikaans. En my vraag is altyd as dit suiwer Afrikaans is, wat is Afrikaans wat ek praat? Onsuiwer, as dit nie genoeg is dit nie mooi genoeg is dit nie goed genoeg hoekom suiwer Afrikaans? En ek wou nog sê dat daar's kinders op die Kaapse vlakte wat al hoe meer en al hoe minder Kaaps wil begin praat en eerder Engels wil praat en selfs ouers wat al hoe meer hulle kinders in Engels groot maak as gevolg van die stigma. En ek dink ek skryf in Kaap sodat jong kinders moet verstaan en wie die way hulle praat en die way hulle lewe, en al is dit nie soms die beste stories en die mooiste stories en al is dit soms besaai met soveel misdaad en geweld, hulle mag Kaaps praat, want dit is die beste manier hoe dat hulle self kan uitdruk. En ek is jammer, maar ek moet myself wees en
In my skryfweer probeer ek altyd, daar is 'n paar standaard gedigte in die bundel, maar dis omdat daai gedigte standaard wou wees, maar die oorgrote meerderheid van my gedigte wou in Kaaps wees, want het hoort so man, het hoef nie in standaard te wees, standaard is die standaard nie. Praat soos ek praat. As ek my mond oopmaak en losstom praat soos ek praat, dan kyk hulle my aan asof ek nie educated is nie. Sometimes as ek die lus het, praat ek maar liever soos ek moet praat as ek met die first years praat. Julle moet asseblief my uitvind wat bedoel word met die volgende begrippe: suggestie, karakterisering, intertekstualiteit, tyd, ruimte en milieu. Ek sit die aan nie, is maar net, ek het geleer hoe jy jou woorde moet afrond. Dit is maar al. Ek het geleer hoe jy jou vinnig en stadig en vinnig en stadig moet verander. Clayton, my broer, vraag my hoekom praat ek so as ons by die library is. Is maar net omdat ek geleer het en nou moet ek het toepas. Dit is maar al. Ek praat soos ek praat want ek is wie ek is. Ek kyk flatskaal. Ek wil nie soos Kanna wees nie. Kanna wat hy huis toe gekom het en Kanna wat hom anders te gehou het van dat hy geleerdheid gekry het. Ek wil hier die huis verlaat nie. Nie omdat ek bang is ek word soos Kanna nie, maar omdat ek die ander plek sal survive nie. Ek eet liewste my oma se gebakte brood en jam as iets anders. So ja, ek praat soos ek praat, want ek hou het soos ek het gekry het. Losstom. Dis ook ek vroeger gesê het, die dag as ek die nuusleser hoor en daar's 'n nuusleser wat standaard Afrikaans praat en 'n nuusleser wat Noord-Kaapse Afrikaans praat en 'n nuusleser wat Kaaps praat en 'n nuusleser wat ander dialek van Afrikaans praat, dan sal ek daar 'n bietjie meer gemaklik voel met Afrikaans. Rusty. Cleon was mal oor jou. Sy was miskamstig sy hond. Sy het altyd sy voete gelê en lek as hy klassokke gespeel het in die kot. Sies jou mos 'n vark wat sy is, het ek altyd kwaad geraak as hy jou so gebruik. Maar jy het nie gewaarig nie. Hoekom moes jy in die groot pad loop het en verongeluk het? Ek weet hy het jou gemis toe jy weg was. Daarna het hy te gauw groot geword. Daarna het alles te vinnig gebeur. Ag, wat maak het toch nou saak? Julle altyd is nou weg. Hy net 'n entjie weg van jou af daar by die groot pad. Is net, hy is vrek geskiet en jy is vrek gestamp. Afrikaans.com, jou tuiste vir alles oor Afrikaans.